van die begin af, van die boek Genesis tot by die boek Openbaring, en ook vandag, soek 'n liefdevolle God na sy verlore kinders, insluitende die wat in die stede woon. In die Verenigde Nasies se jongste bevindinge, soos in 2018 gepubliseer is, word verklaar dat 55% van die wêreldbevolking in stadsgebiede woon, en dat het boonop teen 2050, as die Here nie teen daardie tyd al gekom het nie, na 68% sal styg. Ons het dus geen keuse nie. Ons sending moet op stedelinge fokus. Desniettenstaande hiermee, tree baie van Godse kinders, soos Jona op, wat versuim het om te gaan na die stad waarheen hy gestuur is. Om watter rede ook al, kies hulle die hassepad. Romeine 15 vers 4 lees, want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons lering tevore geskrywe, sodat ons deur leidsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Dit sluit die verhaal van Jona in. Toe Jesus op aarde was, het hy nie net die stedelinge van Israel geëvangeliseer nie, maar ook diegene buite die landstreek Judea. Dit wil sê, persone wat nie deel van die Ou Testamentiese verbondsvolk was nie. Hierdie week bekyk ons die Bybelverhaal oor Jesus se sending aan Tyrus en Sidon en watter praktiese lesse die moderne gelowige daaruit kan put. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 16 Desember. Hi, baie welkom by hierdie weekse bespreking van die les. Ons is die week by les 11, sending aan die onbereides deel 2. Ons geheetekst vir hierdie week is in Matteus 15 vers 28, dit lees. Toe antwoord Jesus en sê vir haar, o vrou, groot is jou geloof, laat het vir jou wees soos jy wil hê, en haar dogter het gezond geword van daardie uur af. Ek lees weer Matteus 15 vers 28, Toe antwoord Jesus en sê vir haar, o vrou, groot is jou geloof, laat het vir jou wees, soos jy wil hê, en haar dogter het gezond geword van daardie uur af. Kom ons open met gebed. Dankie Vader vir 'n nuwe week en 'n nuwe les, waarin ons meer van u sending kan leer en hoe om dit uit te voer. Dankie vir u leiding en u woord, in Jesus se naam, Amen. Sondagse les, sending aan die mense buite Judea. In Matteus 14 en 15 sien ons waar Jesus sy disippels uit die gebied van Judea neem, na die streke waar die heidene woon. Hoekom? Wat wil Jesus hulle leer? Die les vra ons moet kyk na Rigters 3 vers 1 tot 6, 1 Konings 5 vers 1 tot 12 en 1 Konings 11 vers 1 tot 6. Hierdie skrifgedeeltes gaan aan ons toon wat die historiese ervaring wat die volk Israel met Tyrus en Sidon gehad het. Ek gaan nie al die verse lees, nie vir tydsonderhalwe, maar gaan lees hulle gerus, later rustig deur. In Rigters 3 vers 1 tot 6, lees ons dat God nie al die heidene uit die land Kanaan verdryf het nie. God het hierdie heidense volke gebruik, om te sien of sy volk getrou aan God sou bly. Maar ongelukkig lees ons in vers 6 van Rigters 3, en hulle dogters vir hulle as vroue geneem en hulle eie dogters aan hulle seuns gegee en hulle gode gedien. Duidelik het hulle die toets geval. In 1 Konings 5 vers 1 tot 11 sien ons dat daar 'n goeie verhouding was tussen die Israeliete en die Sidoniërs, soos hulle handel met mekaar gedryf het. Maar in 1 Konings 11 vers 1 tot 6 sien ons dat selfs die wyse Salomo nie immuun was teen die verlokkinge van afgodsdienst nie. 1 Konings 11 van vers 1 lees ons, en koning Salomo het baie uitlandse vroue lief gehad, en wel behalwe die dogter van Farao, Moabitiese, Ammonitiese, Edomitiese, Sidoniese, Hetitiese, uit die nasies waarvan die Here aan die kinders van Israel gesê het, julle mag nie met hulle meng nie, en hulle mag nie met julle meng nie. Hulle sal voorwaar julle hart verlei agter hulle gode aan. Salomo het hulle met liefde aangehang, en hy het 700 vroue vorstinne gehad en 300 byvroue, sodat sy vroue sy hart verlei het. En in die tyd van Salomo se ouderdom
het sy vrouwes hart verlei achter ander gode aan, zodat sy hart nie volkome met die Heere sy God was, soos die hart van sy vader David nie. En Salomo het achter Astarte, die godin van die Sidoniërs, en achter Milkom, die verfoeisel van die Ammoniete, aangeloop. So het Salomo dan gedoen wat verkeerd was in die oog van die Heere, en nie volgehou om die Heere te volg, soos sy vader David nie. Ten spyte van hierdie godlose ervaring wat Israel met hierdie nasies gehad het, sien ons waar Jesus sy disippels juist na hierdie nasies, na hierdie streke toe lei. Die rede? Om hulle te wys hoe ryp selfs die heidense harte is om die evangelie te ontvang. Net so met die wat in ons groot stede leef. Wat kan jy doen om diegene te help wat by stedelike sendingwerk betrokke is? Kom ons gaan na maandag se les toe. Maandag 11 Desember, sending aan die menigtes van mense. Dit is glad nie maklik of sonder uitdagings om in die stede sending te doen nie. Maar die behoefte daar is baie groot. Matteus 9 vers 35 tot 38 lees ons. En Jesus het by al die stede en dorpe rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en kwaal onder die volk genees. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes sal uitstuur. Hier lees ons dat Jesus hierdie mense innig jammer gekry het. Ons lees in Lukas 19 vers 41, waar Jesus oor die stad Jerusalem geween het. Duidelik het Jesus regtig omgegee vir hierdie mense. Let op, dat Jesus al hulle kwale en siektes genees het. Dit is hierdie omgee wat Jesus gehad het, wat ons ook moet hê. En sonder daardie omgee, gaan die werkers in die oes maar altyd min bly. Soveel mense wat in ons stede woon, beskou die rykdom en weelde en die gemak wat die stede bring, baie waardevol. Die boodskap wat 'n mens eintlik wil oordra is, die dinge van hierdie wêreld, al die asemrowende paleise en markte, wat verbygaande is, en dis nutteloos is, en dat die mens Jesus nodig het, hoe bring ons andere tot hierdie besef? Kom ons gaan na Dinsdag toe. Dinsdag 12 Desember in Tyrus en Sidon. Die les vra ons bekyk na Matteus 15 vers 21 tot 28. Dit lees. En Jesus het daar vandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon vertrek. En 'n Kanaaneese vrou het van daardie gebied gekom en hom geroep gesê, "Wees my barmhartig, Here, seun van Dawid. My dogter is erg van die duiwels besete." Maar hy het haar nie geantwoord nie. Toe kom sy disippels nader en vra hom en sê, stuur haar weg, want sy roep agter ons aan. Maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Daarop kom sy en val voor hom neer en sê, Here, help my. Maar hy antwoord en sê, dit is nie mooi om die brood van die kinders te neem en dit vir die hondjies te gooi nie. En sy sê, ja, Here, maar die hondjies eet daarom van die krummels, wat van die tafels van hulle baase afval. Toe antwoord Jesus en sê vir haar, o vrou, groot is jou geloof, laat het vir jou wees soos jy wil hê. En haar dogter het gezond geword van daardie uur af. Nou, dit was algemeen gewees vir 'n Jood om na 'n heiden te verwys as 'n hond, vir al heidense vrou, want in die Joodse oog was sy besoedel deur haar heidense gewoontes en gebruike. Maar Jesus het nodig gehad dat sy disippels verder kyk as haar etnisiteit, haar kultuur, haar gewoontes. Jesus wou aan hulle wys wat in haar hart aangaan. So gebruik Jesus dan die algemene benadering wat sy disippels mee bekend was. Vrou, dit is nie mooi om die brood vir die kinders wat vir die kinders bedoel is vir die honde te gee nie.
Sy skel nie. Sy verdedig nie. Sy verag nie. Nee. Die geloof in haar hart word ontbloot en die boodskap word duidelik aan Jesus se disippels oorgedra. 1 Johannes 2 vers 2 sê: "En hy is 'n versoening vir ons sondes en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld." Ons is allemaal gelijk voor die Here. Hoe leef ons dit uit? Kom ons gaan na woensdag se les toe. Woensdag 13 December, stuur haar weg. Nationalisme. Om trots te wees oor jou herkomst, jou agtergrond, jou land, is 'n mooi ding. Maar Hitler was ook 'n nationalist gewees. Die verskil is, hy het alle ander volke beskou as ondergeskik en verdoemenswaardig. En dit was ook die siening van die Joodse nasie. Die behoefte aan Jesus en sy verlossing is groot onder die wat in die stede woon, die wat so maklik as onwaardig of onbereikbaar beskou word. Jesus het elkeen waardig beskou, toe hy vir hulle op die kruis gesterf het, ongeag van ras of nationaliteit. In Handelinge 10 vers 9 tot 35 lees ons van Petrus wat 'n gesig ontvang. Eers begin Handelinge 10 vanaf vers 1 met 'n man met die naam van Cornelius, wat 'n godsvreesende man was, maar hy was 'n Italianer gewees. Hy was nie 'n Jood nie. So, hy was verdoemenswaardig gewees, nie waardig geag nie, gesien as 'n heiden. Maar, 'n engel het aan hom verskyn, en het vir hom gesê, dat hy mense moet stuur om vir Petrus te gaan haal. Intussen is Petrus op die dak van sy huis, en hy begin honger word. En toe kry hy 'n gesig van 'n doek wat uit die hemel uit neerdaal, vol allerhande kruipende diere. En daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, Petrus, slag en eet. En Petrus sê, Here, nooit nie. Ek het nooit van my hele lewe aan enige iets van hierdie onreine diere gevat eers nie, wat toch van eet. 3 keer gebeur dit, wat hierdie doek afkom met die onreine diere. En elke keer Petrus eet, elke keer sê Petrus, nee, ek kan nie van hierdie onreine diere eet nie. En dan elke keer, 3 keer, kom die stem weer en sê, wat ek rein geag het, mag jy nie onrein ag nie. Terwyl Petrus sit en wonder wat het toch kan wees, wat hierdie kan beteken. Want sekerlik, hy het 3,5 jaar saam met Jesus geleef. Hy weet, onrein diere is onrein, jy mag nie dit eet nie. Wat kan dit beteken? Toe klop iemand onder in die deur, en hulle laat weet vir Petrus. Hier is ons mense wat hom wil soek. En die gees sê vir hom, moet nie bang wees om hulle in te laat nie. Hoekom sou hy bang gewees het? Want sien, hierdie manne wat geklop het, het Cornelius gestuur, hulle was nie Jode gewees nie. Gevolglik mag hulle nie in hulle huis in toegelaat het nie, maar hier sê die gees, laat hulle in, moet nie bang wees nie. Hy gaan toe, hy laat hulle in, en hulle sê, dat 'n engel het aan hulle heer verskyn en gesê, dat hulle hom moet laat roep. En hy het hulle toe laat oornag, daar die aand in sy huis, die volgende dag het hy verder gegaan, saam met hulle, en by Cornelius sy huis gekom. Hy het in Cornelius sy huis ingegaan, en hy die gesprek begin deur te sê, julle weet, dis nie my geoorloof om saam met heidene aan tafel te sit of in julle huis in te gaan nie, maar God het aan my getoon dat ek geen mens onrein mag ag nie. So, hier het God dan vir hom gewys, dat geen nasie, geen ras is onbereikbaar vir die evangelie van God nie. In Handelinge 10 vers 34, wanneer die Jode hom uitvra, jy was saam by een heiden in sy huis gewees, antwoord hulle, en Petrus het sy mond geopen en gesê, ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie, vers 35, maar dat in elke nasie die een wat hom vrees en geregtigheid doen, hom welgevallig is. En so het God aan hom getoon, dat geen mens onrein, wanneer het kom by die ontvang van die evangelie, beskou moet word nie. Natuurlik gebruik baie mense daai gedeelte van daai gesig met die doek, met die diere, om te sê, ja nee, ons mag nou maar ons varkvleisie eet. Nee, nee, dit het nie gegaan daaroor nie. Hy het elke keer gesê, nee, hy sal het nie eet nie. Hy het gesê, hy het nog nooit gedoen, hy sal het ook nooit doen nie. Maar, hy het gewonder waaroor het was, die Heer het aan hom gewys, en die Heer sê hy ook, dat die Heer aan hom getoon het, dat hy geen mens onrein mag ag nie.
Maar gaan lees Galasiërs 2 vers 11 tot 13. Want ons het nou gesien in Handelinge 10 dat God het hom laat besef dat die evangelie bedoel is vir die heidene ook. Die Heer is nie aannemer van die persoon wat sy kultuur of wat sy agtergrond, wat sy nasie jy is nie, maar dat God jou wil bereik. Maak nie saak wie van waar of jy is nie. Maar gaan kyk 'n bietjie. Galasiërs 2 vers 11 tot 13. Gaan lees dit en gesels met ons op die kommentaar gedeelte hieronder. En vertel ons bietjie, wat dink u van Petrus se optrede hierso? Kom ons gaan na donderdag toe. Donderdag 14 Desember, geloof op die aarde. Ons lees in Lukas 18 vers 8, waar Jesus sê, maar as die seun van die mens kom, sal hy wel geloof op die aarde vind? Onthou dat dit die kerkleiers was, wat nie in Jesus geglo het nie. Maar kyk na die volgende verse, en kyk watter mense dit was, wat wel geloof gehad het. Die les vra ons moet kyk na Matteus 8 vers 10, Matteus 8 vers 13, Matteus 9 vers 2, Matteus 20 vers 29 tot 34, Markus 2 vers 5, Markus 10 vers 46 tot 52 en Lukas 18 vers 35 tot 43. Ek gaan nou nie al hierdie verse lees of behandel nie, maar gaan kyk gerus op u tyd daarna. In Matteus 8 lees ons van 'n hoofman oor 100, 'n heidense man, wat na Jesus kom en vra vir hulp vir sy siek dienskneg. Jesus sê vir hom dat hy na sy huis sal gaan en sy dienskneg sal gaan genees. Maar hierdie heiden sê, nee Here, dis nie nodig nie, sê maar net 'n woord en ek weet my kneg sal gesond word. Jesus antwoord sy reaksie, Matteus 8 vers 10 lees ons, toe Jesus dit hoor, het hy hom verwonder en aan sy volgelinge gesê, voorwaar ek sê vir julle, selfs in Israel het ek so 'n groot geloof nie gevind nie. In Matteus 9 sien ons dat hier vier vriende is, wie se geloof die Jesus gesien is, toe hulle hulle siek vriend op 'n bed voor Jesus se voete neerlê, deur die dak te breek. In Matteus 10 lees ons van die blinde Bartimeus, wat aanhou roep het om Jesus om hulp, ten spyte van die mense wat hom probeer keer het. Sy geloof het gespreek deur sy aanhou roep tot Jesus en hy is genees. So sien ons, dat daar geloof is waar ons nooit sou dink daar sal wees nie. So moet ons dan die stede ingaan en soek na die wat smag na iemand om Jesus vir hulle te bring. Elke week het ons twee uitdagings en hierdie week se uitdagings is soos volg. Uitdaging 1. Bid opreg vir 'n sterker geloof, sodat jy elkeen het sy naby of ver in liefde kan nader. Uitdaging 2. Hoe het jy Jesus leer ken en van die drie engele boodskap geleer? Maak 'n lys van drie geestelike seëninge wat jy al deur jou hegte vriendskap met Jesus beleef het. Berei jou voor om hierdie dinge met sabbatskool klas te deel. En ook hieronder in die kommentaar, gesels asseblief met ons. Kom ons gaan na Vrydag toe. Vrydag 15 Desember. Hierso is 'n hele paar aanhalings vir ons hierso op Vrydag. As jy nog nie die lesie het nie, gaan gerus na ons webtuiste, sabbatskoolles.weebly.com en daar gaan jy dan klik op vandag se les en jy gaan gaan na die skakel van die hele kwartaal se lesse. Daar kan jy die lesse in PDF gaan aflaai en dan kan jy saam met ons hierdie lesse deurgaan en lees. Ek wil sommer dadelik oorgaan na ons vrae toe vir hierdie week en dit is drie vrae. Die eerste vraag lees soos volg. Dink aan al die onmiddellike behoeftes in jou plaaslike gemeenskap. Behoeftes wat jou en jou gemeente die geleentheid bied om uit te reik na mense wat nog nie die Advent waarheid gehoor het nie. Vraag 2. Let op Ellen White se aanhaling wat sy oor anders gelowiges te sê het. Kaal aan. Die Here het kosbare siele in al die kerkgenootskappe en dit is ons nie geoorloof om negatiewe veralgemenings oor anders gelowiges te maak nie. Die vraag is net, hoe wys 'n mens iemand op sy of haar dwaling sonder om hulle terselfdertyd persoonlik af te breek? En dan vraag 3. Maar as die seun van die mens kom,
sal hy wel geloof op die aarde vind, Lukas 18 vers 8. Wat bedoel Jesus met hierdie retoriese vraag? Wat is die verskil tussen geloof en ongeloof? Hoe is dit dat party mense, wat in hulle leeftyd die regte geloofsoortuiging gehad het, skielik by die wederkoms as ongelowig bestempel word? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Baie baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir hierdie week se les. Ek wil u aanmoedig, asseblief druk die duimpie knoppie, sodat ons hierdie kan deel aan soveel as moontlik mense. Deel ook die share knoppie. Bid ook asseblief vir ons. Dankie vir die van julle wat dit reeds doen. En as jy voel u wil vir ons 'n finansiële bydra wat baie nodig is, stuur die bankbesonderhede is in die kommentaar gedeelte hieronder. Baie dankie vir julle ondersteuning. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n week se les. Heer, waarin ons soveel kon geleer het. Help ons Heer asseblief om dit te kan toepas. Dat ons die gesindheid van Jesus sal hê, dat ons werklik sal omgee, want Here, dit moet van buite af, van U afkom. Ons besit dit nie self nie. Rig ons Heer asseblief en help ons dat ons aan U sal oorgee in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir hierdie week se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.